Hartlike goeiemôre, dit is Vrydagoggend en my naam is Danie Gerber. Vandag is die 27ste Februarie 2026. Man, opgewonde, Jesus Christus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. Vandag gaan ons bietjie gesels oor vra en jy sal ontvang. Nou ja, vra is vry, né? Nee? Ons kan vra wat ons wil. Maar dis nie te sê dat wat jy vra is dit wat jy gaan kry nie, want partykeer vra ek vir goed en ek kry dit nie. Dan wonder ek nou, is ek dan 'n sondaar? Is ek dan nou nie in God se wil nie? Hoekom kry ek nie? Ek vra dan vir hierdie goed. Nou, my vrou weet en familie weet en vriende ken, ek soek 'n Hayabusa. Mens, is 'n Suzuki 1300, 'n groot yster hier tussen jou bene en goed wat jy kan mee ry, is 'n Hayabusa. En ek het gevra, maar ek het hom nie gekry nie. So, is dit in God se wil of is dit in my wil? Wil ek hom hê? Of is dit wat die Here vir my kan gee om dit te kan gebruik tot eer en verheerliking van sy naam? So ek sê baie keer, as ek ook as jy by familie en vriende kom, dan stap jy nie net in hulle huis en jy maak hulle yskas oop en jy help jouself nie. Jy vra, hoorie man, ek is so dors, jy kan ek nie 'n glas ys water kry of iets nie. Jy vra. Maar ons leer ons kinders, nê? Jy vra. Jy kom nie net in en jy vat nie. Jy vra. Waar is jou maniere? En so kom God se woord ook by mekaar en hy sê, kom vra my net wat jy wil. En hoor wat sê God se woord vir ons in Lukas 11, hier vanaf verse 9. Hy sê, en ek sê vir julle, bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid, ontvang. Hy wat soek, vind. En hy wat klop, sal oopgemaak word. En vir watter vader onder julle sal sy seun brood vra en hy sal hom 'n klip gee, of ook 'n vis en hy sal hom in plaas van 'n vis 'n slang gee, of ook as hy 'n eier vra, hom 'n skorpioen gee? As julle dan wat sleg is weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees aan die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. So dit wat jy wil hê vandag, vra vir God. Bid tot die Here. Gaan in jou binnekamer, sluit jou deur, bid en vra vir God. Ja, ek weet, ons is geneig daarna om te vra vir aardse goeders, nê. 'n Huis, 'n kar en al hierdie mooi goedjies en ons soek geld en al die goeders. Maar vra vir die Here. Hoor wat sê hy hierso, die laaste vers, verse 13, die tweede gedeelte. Hy sê, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. So wanneer ek en jy vra, vra vir God, Here, meer van u Heilige Gees in my. En die Here sal hierdie ander goedjies wat vir ons so groot is, maar vir hom is dit iets kleins. Omdat ons getrou is en ons vra vir God vir sy Heilige Gees, dan gee hy vir ons hierdie klein goedjies. So kom ek en jy bid en ons vra vir die Here, Here, more of you in my life. Net meer van u Heilige Gees en al hierdie ander goedjies sal bygevoeg word. Want die Here beloof in sy woord, wanneer ons hom vir brood vra, gaan hy ons nie 'n klip gee nie. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader. Here, baie, baie dankie vir u woord. Here, dankie dat ons weet, Here, daar's krag in gebed. U woord sê dit vir ons, Here, dat die gebed van 'n regverdige het groot krag. En Here, vandag kom ons en ons vra meer van u Heilige Gees in ons, om ons te lei. Here, wat is u wil en nie my wil nie? En dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit hierdie naweek. Gaan geniet hierdie naweek. Maar onthou, wat jy doen, doen dit tot eer en verheerliking van God se heilige naam. En as jy iets gaan doen wat nie vir God gaan aanneemlik wees nie, stop daarmee, né? Draai dit weg daarvan af. Julle moet 'n geseënde dag hê. God bless.